Nou kan jy dit nou oorvertel. Hier nooi Raymond en Ann vir my uit om 'n bietjie die binnekant van hulle harte, hulle huis te kom wys en tentoon te stel. Ek kry die gevoel dat hier struktuur is. Binne die, ek noem dit maar liefde, want hier kan jy sien is aandag. En hierom stap jy en jy kom by die vredevolle plekkie uit waar 'n groentepotjie waar jy kan groente plant jou ook verwelkom. Is dit nie wonderlik om hierdie gevoel te kry van saligheid, van vrede, van mooi? Kyk hoe mooi voel hierdie nie in 'n ou se hart nie. Die kalmte en vredevolle gemoed straal sommer uit hier van Raymond en Ann se huis. Hier kry jy daai romantiese kersse uit. En die botteltjie rooiwyn staan daar. Die glasies is reg. Ek wil nie praat van romanse nie. Maar hierso, kyk nou net hoeveel ouens kan hierso pret, liefde deel. Lekker vloei, sê die kinders nou. Ma, pa, geef my nog 'n pizza daaraan asseblief. Hierdie het nie gehou nie, hy's klaar. Ons kuier alles hierso uitmekaar uit. Hier op hulle leeshoekie gaan sit hulle en droom. Van gister en van môre. Ja, woorde is nie altyd nodig hier nie. Jy praat van die gevoel van, hoe voel dit daar by Raymond en Ann se plek? Die gemak en privaatheid hier is tekenend dat jou gasheer regtig omsien na dit wat warm is in jou verlange van mooi en van dit wat jy wil geniet. Nou, wanneer jy vir Raymond soek, nee, gaan jy hom waarskynlik kry hier in sy man cave. Nou, as die weer soos vandag lyk, nee, daar is sy houte. As die weer soos vandag lyk, dan gaan jy hom waarskynlik hierso kom kry, want hier het hy ook so 'n ou plekkie waar hy sy ding kan doen. Daai ding wat manne, as hulle wil dink, dan kom hulle na hierdie kant toe, nee? Nou, wanneer jy indraf hierso, dan draf jy hier op, toe bo na die hemel toe. Toonbeeld van rus en vrede. Hier waar jy sommer jou eie private party kan hou. Jy sien, want al die fasiliteite is hierso. Jy het nie nodig om ver te gaan nie. Ek het gepraat van Droomland, nou ja. Hier stap jy na Droomland toe. Hier is die plek waar jy nie bagasie saamvat met jou drome nie. Hier kom droom jy van dinge wat is en wat mooi is. Jy kan droom waar jy wil. Jy kan sit of staan. En jy kan lê. Rustigheid, vrede, liefde. Wanneer jy so lê, nê, en jy luister na die branders van die see, dan is dit nou mos reg vir jou. Ja, hier is genoeg plek om daardie gevoelens wat jy het, wat jou dra in jou dag, om dit hier bymekaar te kom maak. Ek moet sê, dit is 'n voorreg dat Raymond en Ann my uitgenooi het om die binnekant van hulle harte te kom wys. Hulle huis, baie spesiaal. Nou ja, as jy graag ook dieselfde wil doen en jou binneste wys, dit wat spesiaal vir jou is, praat gerus met my. My nommer is reg langs my naam.